Hartelijk goedemiddag hier uit de Slikjette Potjestroom. Van die finaal van die PDR-reeks, die Philip van de Rijnsberg uitdagereeks. Met die spannen van de Northern Wolves en die span van Klaarstop Rugby Club. Ja, die graden wat hier zo draai op 38 graden hier in Potjestroom op die tuiste van die Noordwes Luiperds. Die zo waar ons vandaag die wedstrijd gaan beleef. Klerksdorp tegen Northern Wolves, soos ek gesê het, wat twee sterk spanne het, met elkaar gaan uitdaag hier so ver in die finaal om te kyk wie is die beste span in die voorliga van die liga. Die beginspan van die Northern Wolves het ons daar vir Eugene Chane, die 34-jarige loskop, is Jakker, en dan het ons vir Barry Erasmus, die vastkop. Op loskop het ons die 31-jarige Ian Oosthuizen, en ons gaan so voortgaan met die beginspan, maar die wedstrijd wat gaan afskop, die Northern Wolves wat van links naar rechts speel, en dan Klerksdorp van rechts naar links hier voor die commentaarhokkie. Jy kuier vandag saam met Driekus Viljoen. Kom ons kyk, wat gaan elke span vir ons gee hier so vandag, wat gaan hulle opdus, en hoekom is hulle hier so? Die afskop wat gaan waargeneem word deur Bax Maximiane, daar van Klerks op sy kant af, vlugvoetige loskakel uit die KS Klerksdorp Hoërskool, sy rekte geleer daar in Klerksdorp Hoërskool. So kom ons kyk wat die manne gaan doen. Ja, terwijl ons op wacht vir die afskop, het ons hier op die slotte, AJ Nel en Roan Venter. Dan het ons ook vir Gift Simulane en Marupijn Vincent op 7 en 8. Wedstrijd wat so paar minute later as geskiedenis leer gaan afskop. En Baks wat voor hom toe kom en hy tref die bal. Skitterende afskop, daar deur Klerksdorp. Goed ontvang daar deur die nummer 4 slot, AJ Nel van die Northern Wolf, wat vastmaak in die middel van die veld. Die bal wat stadig gaan uitkom aan die Northern Wolfse kant af. Die Jandrey Blighnout wat oorduik daarvan Klerksdorp en strafskop afstaan. Vroeg geleentheid vir die Northern Wolfs om bietjie die druk te verlig om uit hulle gebied uit te kom. Die bal word geskop na ja, goeie kantlijn skop deur die loskakel van Northern Wolves, Werner Barnard, waar die spel verplaas net so 8 meter binnen die speelgebied van Klerksdorp, waar die eerste lijn staan wat gaan plaasvind vir die Northern Wolves. Jakker Eugene Tune, 34-jarige haker wat gaan ingooi. Goeie ingooi, Klerksdorp wat dadelijk druk opzet in die gebied van Klerksdorp wat hulle vastmaak. Bal wat uitkom aan die Northern Wolves kant af, skuif op middelveld toe. Goeie duikslag gehad deur Klerksdorp. So, agterlyn, weer eens Northern Wolves wat voor hom toe beer, 2, 3, 4, 5 meter wat hulle dryf met die bal. Skram skakel wat een wag van Northern Wolves. Mwabe wat die bal uitgeer daar na die oorkant toe. Skitterende duikslag daar deur Klerksdorp. Klerksdorp wat die bal optel. Klerksdorp wat nou bal besit het daar, die nummer 9 van Klerksdorp wat die bal voor hem toe skop in spasie aan die achterkant, en Northern Wolves onder druk daar in hulle eie kwartgebied, en hulle besluit om sommer te hardloop uit hulle gebied uit, wat hulle dalk in die moeilikheid laat beland. Maar Northern Wolves is nie bang om aan te val nie. Kom uit die kwartgebied, 10-3, goeie loop hier daar deur die vleel van Northern Wolves, lyk my gaan hoekie toe. Skitterende uitslag daar deur die dekverdediging van Klerksdorp, waar die spel verplaas in die oorkant van die rugbyveld, so 7 meter van Klerksdorp se doellyn af daar in die oorkant. Kom ons kyk of ons die eerste 3 van die wedstrijd kan sien, waar Northern Wolves moontlik die bal kan afvat in hierdie lyn staan. Goeie eerste lyn staan besit wat hulle gehad het. Goeie communicatie, kom ons kyk of Klerksdorp goeie communicatie kan kry hier op die eerste ingooi in die oorkant.
ook een goede ingooi daar van Klaars op zijn kant af onder geweldige druk wat hulle onder geplaatst wordt. Northern Wolves verdediging staan rotsvast. Bal wat uitkom van Klaars op zijn kant. Die jelachter van Klaars op wat die druk verlig en die bal uitkop so 4 meter buiten die kwartgebied van Klaarsdorp voor een lijn staan aan een Northern Wolf. Giftige achterlijn hier van Northern Wolf tegen een giftige achterlijn van Klaarsdorp. Soos wat ek gesê het, Bax Mogiani daar van Klaarsdorp hoërskool op 10. Dan het ons ook daar vir loskakel vir die Northern Wolf. Lyk my ook nog baie giftige voet Werner Barnard. Lijn staan wat gevorder word daar. Bal wat uitgegeven word aan Northern Wolves groot vastkopstut met die naam van Barry Erasmus wat voor hem te beweeg. Northern Wolves die bal op die voorvoet krijg onderskip poging deur Klaarsdorp, maar onkansspel daardeur Klaarsdorp se nummer 15 wat die bal afklap. Nummer 15 van Klaarsdorp Kumalu wat ontkant was daar. So weer eens Klaarsdorp wat hulle onder self onder druk sit. En kom ons kyk wat doen die loskakel van Wolverines en goeie kantlingskop weer eens van die nummer 10 van Wolverines Werner Barnard. So 8 meter in die hoofpaviljoense kant waar die Wolverines haker Eugene Tuna gaan ingooi. Die skeidsregter wat op sy vlekkie blaas vir 'n moontlike besering. Ja, daar in die middelveld besering aan Northern Wolf se kant. Ja, die wonderwater het weer gewerk. Die man lyk my is reg. Is die vaskop stut van Wolverines. Bietjie enkel pyn net, maar lyk my hy gaan hom afdraf. Barry Erasmus, groot stuk vleis daar wat teruggekom het van die besering en ons kan die lyn staan. Kan ons verder vat hier so. Kom ons kyk of die Northern Wolves die drijfmal beweging gaan opzet. Nie so goeie gooi, die gooi bou oor die lyn staan. Klaarsdorp se nummer 6 flank wat die bal onderhande het daar wat vorentoe beweeg. Skitterende paar meter wat hy wen. En Klaarsdorp wat besluit hulle hardop sommer ook uit hulle eie kwartgebied uit. Jean Rey Blig nou nummer 4. Slot van Klaarsdorp oor die bal vorentoe dra. Bal word vinnig geskuif na die oorkant toe. As die manne net hantering kan hou. Goeie dekverdediging daarvan. Wolverines maar 'n strafskop aan Klaarsdorp. Wolverines wat van die kant af inkom daar by die losgemaal. Disipline wat bietjie lol aan beide kante. Manne wat mekaar vat en voel. En lyk my dit is Baks wat gaan skop, maar glad nie goeie skop nie. En tog rol die bal uit aan die oorkant van die veld. Die lyn staan so 3 meter in die gebied van Northern Wolves. Kom ons kyk of Klaarsdorp hierdie aanvalsgeleentheid kan benut. Ja, soos wat ons gesê het, beide spanne groot pak voorspelers. En het lyk vir my al twee agterlyne wat giftig kan wees as hulle die bal in hand het. Hier is baie welkom hier op Lien Park, die finaal van die Philip van Rensburg beker, die finaal tussen die Klaarsdorp Rugby Club en die Northern Wolves. Ja, een fout daar van Klaarsdorp se kant af, hy aanslaan in die lyn staan, skram, so 15 meter van die oorkantse kantlyn, 6 meter binnen die gebied van die halfgebied van die Wolverines wat die skram gaan kry daar. Het een lichte briesie wat nou die waai op die park in Potchefstroom. Son wat achter die wolke ingaan vir bietjie skade weer. Vryskop aan Klaarsdorp, Wolverines wat te vinnig skram. Klaarsdorp wat die bal voor en toe vat, meter vir meter
Bring hom hier na die agterlyn toe. Skerp beweging met die nommer 12 senter, groot 12 senter daar. Brandon Buitenbach wat die lyn reg het maak. So ook lyk my daar die 8ste man van Klerksdorp. Ja, Wolverine so wat nie 10 meter was met die vinnige tikskoppie van die skram af nie. Skeidsregter wat hulle terugbring vir nog 'n vryskop. Ja, Klerksdorp wat planne beraam. Groot pak vleis daarvoor. Die vaskopstut van Klerksdorp wat die bal in hand het daar. Die man met die van Sail wat getik het voor en toe gaan. Klerksdorp wat voor en toe beweeg op die aanval. As die bal nou net skoon kan uitkom. Jakker van Klerksdorp wat die bal voor en toe dra. En Klerksdorp wat die skoppie deursit en net hard. En dit gaan 22 meter inskop wees vir Northern Wolves. Klerksdorp skitterend op die aanval daar gewees. Bal wat net te hard geskop is en oor die doodlyn gegaan het. Ja, skeidsregter wat bietjie gesels daar met die loskakel van Wolverines. Barnard, die bal in hand wat hom net oor die lyntjie wil skop. Goeie skop daar vir Wolverines wat reg op en daar spasie aan die buitekant om 'n 13 wat buite senter Johan Grobler wat hardloop en hy stuur hom aan die buitekant vir die vleuel daar aan die oorkant. Goeie tek verdediging, maar skitterende 3 wat gedruk word daar aan die oorkant vir die Northern Wolves. Northern Wolves se eerste punte in hierdie finaal wat gedruk word daar aan die oorkant. Skitterende spel dit lyk vir my na die buite senter Johan Grobler, as mense dit so kan kyk. Nee, dis nie Johan Grobler nie. Dalk die man net kan draai, kan ons kyk. Die nommer op sy rug, maar skitterende beweging wat afgerond word deur hierdie speler van die Northern Wolves. Manne wat bietjie kom water drink hier op die halflyn. Snik jy die dag hier in Potchefstroom. Eerste 5 punte van die wedstryd na ongeveer 10 minute. Wolverines wat 3 druk. So 6 meter van die oorkantste kantlyn af. Ja, is die linkervleuel wat 3 gedruk het. Ashwell Botha wat hom goed afgerond het. Die loskakel van Northern Wolves wat vorentoe kom en 'n skitterende doelskop oorskop. Nog 2 punte vir Northern Wolves wat nou die voortou neem met 7 punte teenoor 0 in hierdie finaal, soos wat ons gesê het van die Philip van Rensburg wat gespeel word hier op die Lienpark in Potchefstroom. Die Klerksdorp wat nou weer gaan afskop. Baie goeie afskop daar van Baks Mokiane, nummer 6 flank van Wolverines. Jakes Brits wat vorentoe beweeg, 4, 5, 6, 7 meter wen. Brits, die manne skuif hom oor hier na die blinde kant, nummer 5 slot met die bal in die andere rond. Venter wat vorentoe beweeg, skramskakel wat die bal soek en soek. Mwabe wat die bal uitbring daar na die agterlyn toe. Strafskop daar aan Klerksdorp. Klerksdorp se dissipline wat lol. Wolverine se skies tog se dissipline wat bietjie rol. En die skeidsregter wat hulle terugjaag 10 meter. En Klerksdorp se skopper Baks wat 'n goeie wat die bal nie uitskop nie en die vleuel van die Northern Wolves wat die bal agter die klap in die doelgebied, maar klap hom vorentoe vir 'n skram aan Klerksdorp. Nie baie goeie spel daar van Northern Wolves nie, wat hulle self onder druk sit daar in hulle eie gebied, 5 meter van die doellyn af, so 20 meter van die hoofpaviljoen se kant af, die skram vir Klerksdorp.
Kom ons kyk of Terstorp hierdie geleentheid kan gebruik om punte aan te teken. Die skram wat gevorm word. Skramskakel na die loskakel, doen een skerpe beweging. Ongelukkig die aanslaande van Terstorp se binnensenter. Buitendag wat die bal laat val. Gilde geleentheid daarmee heen. Terstorp een konpunt aangeteken het daar. Maar ek moet sê, binnensenter van Terstorp. Een groot, groot man na in die middelveld. Het gaan keer kos as hy die bal kan raak vang. Buitendag die binnensenter van Terstorp waar die bal aanslaan. Skram vir Northern Wolverines. Moabi wat die bal gaan ingooi. Twee pak voorspelers wat mekaar die stryd aan sê daar voor. Voordeel vir Wolverines. Terstorp se skram wat bietjie disintegreer daar. Volgens die skeidsregter voor hy wat opgaan. Nou kan die loskakel van Wolverines die Wolverines bietjie uit hulle gebied druk. Ja, hy sorg net dat hy hom uitskop. Werner Barnard met die bal net uitskop so 15 meter van hulle eie kwartgebied af. Die lijn staan vir die Wolverines. Oh, die bal wat weer oorgegooi word, deur die Wolverines, Klerstorp die bal in die hand. Nummer 4 slot van Klerstorp, ook een groot stuk vleis David, voor hem te beweeg. Nummer 4 slot, Jandrey Blugnout. Maar ek moet sê, hierdie pak voorspelers van Klerstorp staan nie terug nie, man vir man, teen hierdie Northern Wolves pak voorspelers. Pakke wat mekaar goed opvryf in die eerste 15 minute van die wedstrijd. Klerstorp se skramskakel, wat die bal wil ingooi by die skram. Bender wat die bal uitgera na doskakel. Doen een skerp beweging daar met die buitencenter Baks Mogiane. Terstorp wat die strafskop kry reg voor die pale in die middel van die veld. So 10 meter van die Wolverinese kwartgebied en dadelik die arms omhoog vir die skeidsregter. Terstorp se heel agter wat gaan aanlei pale toe. Er is op sy heel achter die naam van Philly Kumalo. Philly Kumalo wat gaan aan die pale toe. Philly wat gou die bal vinnig stel. Lyk my wil ook die tyd mors nie. Kan moontlik eerste punte wees vir Klerksdorp. En Kumalo die heel achter die bal gestel het wat hy voor hom toe kom. Dryf die bal. Ongelukkig is dit links voorbij. Ongelukkig Kumalo oor die bal in links trek. So na so 16.5 minute is dit Wolverines wat voorloop 7 punte teenoor 0. Wolverines wat gaan afskop op hulle 22 meter lijn nadat Kumalo die bal links getrek het met haar strafskop. Die bal wat afkom precies op die halflijn. Kumalo wat weer die bal voor en toe laat val. Geen voordeel nie. Kumalo oor die bal aanslaan van die 22 meter afskop. Skram in Northern Wolverines. Ja, hierdie voorry van Northern Wolverines. Jan Oosthuizen op die loskop. Eugene Tuna op Parker en op vaskop. Barrys Erasmus. Wat die stryd aan sê met Jannie Lombard. Van Klerksdorp, Jandrey Strydom op Hakker en dan het ons Van Sail op vaskopstik.
Ja, die mannen wat mekaar die strijd aan sê dag. Wolverine van die oorhand het in die scrum. Bal wat uitgegeven word in die oorkant. So steekskopje van die loskakel gee. Gaan die bal recht op vir die Wolverine. Sê hy oprecht. Binnen center. So tik en wing aangee. Na die 7 flank van Wolverine. Wolverine gift van Melanie. Wat onder die palle gaan druk. Skitterende, skitterende. Chicken wing daar van die 7 flankse Melanie. Ja, nog 5 punte vir Wolverines. Met hulle telling opskuif daarna. 12 punte teenoor die 0 van Klaarsdorp. Maar een baie, baie goeie 3. Deur die Wolverines. Skitterspel met die steekskoppie vir die loskakel. Bal wat reg op. Chicken wing en die punte onder die pale. Loskakel Barnard wat aanlei. Jag om die pale. Nog 2 punte vir Wolverines. Telling skuif op na 14 punte vir Wolverines. En 0 vir Klerksdorp. Ja, die skuidsregter wat sy fluitjie blaas. En so vir waterbreek. So 18,5 minute. So spel wat verstreke is. Maar terwijl aan een waterbreek is, kan ons verder gaan. Soos wat ons gesien het op 7 flank vir die Wolverines met ons giftse Melanie. Nummer 8 het ons Vincent Maropin. Dan ook op die skramskakel het ons van Fancy Mohabe loskakel. Giftige voet Werner Barnard op loskakel. Linkervleel Ashwell Bota wat die eerste 3 van Norman Wolves aangeteken het. Binnen center het ons van Marcel Hieman, die 28-jarige Marcel Hieman. Buiten center Johan Grobler. De rechtervleel Franco Kloete. En dan het ons 21-jarige Martin Meijer op heel achter. Dan die plaasvervangers het ons aan Wolverines, die Northern Woolse kant. Het ons van Wayna Strijdom op 16. 17 het ons vir Tjuka Nivaza. 18 het ons vir Simbondela Mjazana. 19 Dominique Woman. 20 Lian Steinberg. 21 het ons vir Faf Noxabeza. 22 het ons vir Gladwell Jafta. 23 vir Mandla. En 24 vir Oscar Mazenga. 24 spelers van Northern Wolves. Die wedstrijd wat nou weer gaan afskop. Maar so minuutse waterbreek. Ons sal nou die span van Klerksdorp aan julle voorstel. Maar ek moet sê, snikje te dag in Klerksdorp, Poliet Park. Die finaal van die Philip van Rensburg reeks. Dis die spanne van Klerksdorp en die Northern Wolves. Telling tans 14 punte vir die Wolverines en Klerksdorp nog geen punte nie. 2 verdoelde 3 deur die Wolwe, die Northern Wolwe, wat goed lyk vandag. Dan spel wat gaan voortgesit word daar deur Pax met die buitensenter. 3-2-1 en die mannen skop af. Daar wat gewacht van daar. Die nummer 8 van Wolverines. Die 8 van Wolverines het voor te beweeg. Maropin, so ver een goeie wedstrijd wat hy speel. Swak aangeweer daar door Mwabe en sy voorspelers. Maar goed recht gemaakt daar door die Wolverines. Omgekeerde besit aan Klerksdorp. Weer een swak aangeweer daar door Klerksdorp met bal oprecht. Vrienden te veel van Klerksdorp, wat dan stom op een rol daar die ontvanger van Wolverines een plat gedek word met Klerksdorp wat strafskop krijg. Die mannen van Wolverines wat nou op hulle voeten blij nie, wat indek in die looskram. Max Morgane wat die bal vat en wat hem uitskop 5 meter van die Wolverines se doelgebied.
Klaarsop vir die bal gaan ingooi. Kom ons kyk of hulle die bal kan bemeester in die lyn staan. Ja, weer eens gooi hulle bo oor. Nommer 5 slot van Klaarsop wat aanslaan. Wolverines wat die bal gekry het en het sommer begin aanval. Dan hulle eie gebied. Buitensenter wat vassteek, buiten toe, binnen toe. Skitterende hardloop. Slag af in die buitensenter en net trek en aangee. En daar kom het drie aan die oorkant. Aan die oorkant en hy draf om. Onder die pale. Het drie vir Northern Wolves. Wat begin in hulle eie gebied. Klaarsop wat sy lijn staan en nie werk nie. Wat boer gooi. Om een 5 slot waar die bal aanslaan. Wolverines besluit hulle hardloop hulle eie gebied uit. Skitterende, skitterende breek daardeur die buitensenter van die Wolwe, Johan Groblaar. Wat die bal net skuif na. Linkervleugel Ashwell Botha. Wat omdraf onder die pale. Vir sy tweede drie van die wedstrijd. Ashwell Botha. 25-jarige Ashwell Botha. Dan het ons weer vir Werner Barnard. Die loskakel van die Wolwe wat bal gestel het. Vir moontlike 2 punte. Barnard kom voor en toe tref die bal. Stuur hom suiwer deur die paal. 2 punte daar deur Barnard. Vir 5 skop deur Barnard. 21 punte vir die Northern Wolves teenoor die 0 van Klaarsop. Klaarsop wat op die aanval was. Maar ongelukkig ongetonge foute wat Klaarsop tans kelder. Klaarsop 2-3 keer op die aanval. Ongedwonge fout. Die Wolwe wat kapitaliseer op die foute van Klaarsop. En 3 aanteken. Die afskop weer daar deur Klaarsop ontvang deur Wolverines wat vorentoe beweeg. Die eerste duikslaap word gemis tans deur Klaarsdorp. En die bal wat direk uitgeskop word deur die nummer 9 Mohabe van Northern Wolves. Ja, die africhters van Klaarsop gaan met hard praat halftijd as hulle wil terugkom in hierdie wedstrijd. Ongedwonge foute wat Klaarsop doen. Eerste duikslaag wat gemis word. Kom ons kyk of Klaarsop hierdie balke meer bemeester in die lijn staan. Communicatie wat bietjie lol. Weer eens die bal wat oorgegooi word, maar gelukkig kom hy aan uit in Klaarsop kant. Ja, soos wat ons gesê het, ongedwonge foute van Klaarsop se kant. Die nommer 5 slot van Klaarsop wat van die kant af inkom daar. Die grote gryling wat van die kant af kom. Strafskop aan op Wolverines. Ek dink as wat Barnard gaan die bal vat. En die druk verplaas. Van uit hulle eie gebied. So 18 meter van die opkant paviljoen, 10 meter kinderspel. Barnard wat die bal gevat het om voor hem te kom. Skitterende skop daar deur Barnard. Wat die spel verplaas in Klaarsop gebied in so 7 meter van Klaarsop se kortlyn, kort gebied in die op paviljoen kant. Ja, Wolverine Saker wat die bal het, Eugene Tsuna. Goeie communicatie tussen Tsuna en die springer daar. Het lijkt vir my, dit is die slot. Roan Venter, wat die manne beheer daar. Manne van die Northern Wolves wat hierdie Klaarsop pak voor spelers tans doodmaak met een rolmaal beweging. Dit omtrent 10 meter wat die Wolwe nou gewen het. Skeidsregter wat die fluitjie blaas. Ja, Wolverines wat die bal ingevat het om nie gebruik het nie. Al het hulle 10 meter plus voor hulle toe beweeg. Die bal het nie uitgekom nie. Skram word toegeken aan Klaarsdorp. Klaarsdorp so groot pak vir voorspelers. Wat maar bietjie hierdie eerste 24 minute swaar trek. Ten die pak voorspelers van net die Northern Wolves. Kom ons kyk wat maak Klaarsdorp met hierdie skram in hulle eie kortgebied.
skramskakel van Terstorp. Bennett, die bal in die hand. Bennett met die bal in die skram voer. Bal wat uitkom in Terstorp van kant. Man loskakel van Terstorp van Terstorp in sy eie gebied. Wordt onder geweldige druk gesit. Die loskakel van Terstorp. Kom eens kijken of het omgekeerde bezit gaan wees. Oh, nee, nog niet omgekeerde bezit nie, maar die mannen vat mekaar dan voor. Strafskop aan Klerksdorp. Aan Klerksdorp, strafskop. Een besering aan een van de Klerksdorpse mannen. Wat omgedolven was daar. Omgedolven dier. Die speler van Wolverines. Het lijkt zoals die nummer 5 slot van Klerksdorp. Nummer 5 slot van Klerksdorp. Kan moeilijk grijnen wees waar hy aan de 4 voet staan. Strafskop wat gegeven wordt aan Klerksdorp. Nolan Wolf wat induik in die loskram. Buitencenter van Klerksdorp, Baks Magliani, waar die strafskop vat en die druk so'n bietjie verlig en die bal uitskop so 12 meter buiten sy kwartgebied. Klerksdorp die bal kan ingooi voor die kommentaarhokkie. Skitterende beweging daardeur. Daardoor blik nou die groot slot van Klerksdorp wat die stit van Lodder Hoes op de mal aan die slaap van sy korte beweging om die lijn staan. Klerksdorp nou op die aanval. Skramskakel met die bal optel wat die achterlijn beweeg. Sakskop haar door die loskakel van Klerksdorp. Die loskakel van Klerksdorp waar die bal net voor het skop, maar ek neem aan hy het geweet sy span het die voordeel. Ja, Northern Wolf wat gestraf word vir laat duitslag met die skouer, soos wat die skeidsregter beduie. Een laat duitslag deur een van die spelers van die Wolwe. Buitencenter weer eens van Klerksdorp, Baks Magliani wat vorentoe kom. Oh, en een baie swak skop van die buitencenter Baks. Weer eens ongedwonge fout van Klerksdorp se buitencenter. Ja, wat moet terugkom vir die skram waar Baks die bal doodgeskop het oor die doodlijn. Nie baie goeie skop nie. Plaas hulle self weer onder druk. Klerksdorp se manne wat hard gaan moet praat. Skeidsregter met die fluitjie geblaas het vir besering. Een van die Wolwese manne wat sit, het lyk tog of dit die nummer 7 flank is waar hy skitter in die 3 gedruk het. Nummer 7 flank is Diefte Simelane, die besering aan sy enkel. Lekke atmosfeer wat hier op Olien Park heers, skare wat saamsing, lekke muziek wat gespeel word. Finaal van die Philip van Rensburg. Uitdag, uitklop toe die dooi. Klerksdorp teen die Wolverines daarvan in Northern. Nog so 13 minuten se spel oor in die eerste helfte. Anne van Klerksdorp wat nog die punt op die bord het nie. Die Wolves wat voorloop 21 punte teenoor 0. Ongedwonge foute wat Klerksdorp tans kelder. Ja, skeidsregter wat op sy vletjie blaas. Die tyd moet aangaan. Northern Wolf is Mwabi wat die bal gaan ingooi by die skram. Goeie skram daar deur Klerksdorp. Goeie skram deur die Northern Wolf. Die Northern Wolf wat die strafskop wil melk. Ja, en daar krijg hulle die voordeel vir die strafskop. Het loskak uit die skrimskakel, Mwabi wat wegbreek. En hy, sy stip, nummer 9, Mwabi, wat daar komt in.
die kort gebied van die Klaarsdorp. Klaarsdorp wat die bal optel en ongelukkig oor die kantlijn gaan. Skitterende breekslag daar vir die klein skramskakel. Refensi Mwabe wat Klaarsdorp onkant van daar. En by die loskram voorbij breek. En amper die vierde drie van die Northern Wolves. Moet sê, hier is een vlugge skramskakel. En die Mwabe, Refensi Mwabe, 22-jarige skramskakel daar uit. Northern Wolf. Ja, ongelukkig die nummer 7 flank van die Wolves, Gifts of Milane, wat die veld gaan moet verlaat. En die enkel besering, Gifts of Milane, skitterende 29 minute wat hy gespeel het. Nummer 19 wat opkom in Somalanese plek, Dominique Woman, nummer 19 trui. Wolverines wat die bal gevat het in lijn staan, het so 2, 3, 4 meter voor hem te beweeg. Dan is het nog steeds Wolverines wat afbreek van die loskram af. En dan is al nummer 25 trui wat op die veld is. Nummer 25, het is ongelukkig nog nie een naam nie. Oh, skitterende aangee daar van Mwabe weer naar die loskakel toe. Voordeel word gespeeld door die skeidsregter. Weer eens Mwabe wat amper deurgaan daar, maar wat teruggedryf word deur die voorspelers van Klaarsdorp. Maar die voordeel word gespeel van het kansspel deur Klaarsdorp. Onder die palen 5 meter. Tikskoppie daar deur die groot slot van die Wolverines, nummer 5 slot wat Klaarsdorp aan die slaap van daar, Roan Venter vinnige tikskoppie wat net links van die regpaal oorval. Klaarsdorp aan die slaap gevang. Die vierde drie vir die Northern Wolves. Roan Venter wat oorval daar. Nog 5 punte vir die Wolverines. Wolverines sy punte skuif op na 26 punte toe. Klaarsdorp het nog steeds geen punte op die bord. Barnard kom voor op die driefbal. Sy verreen jag om deur die palen vir nog 2 punte. Barnard wat nou sy vierde drie verdoel. 4 uit 4 skoppe vir Barnard wat die telling opskuif na 28 punte teenoor 0. Die sering weer aan Klaars op sy kant. Lyk my dit is die skramskakel wat bebloed afkom. Nee, is die rechter vleel van Klaarsdorp wat die sering aan sy oog het. Brendan Swart, nummer 14 van Klaarsdorp, wat vervang gaan word deur nummer 21. Nummer 21 van Klaarsdorp. Lulu Monamutsi, nummer 21 van Klaarsdorp op die veld. Goeie afskop daar deur Klaarsdorp. Skitterende van daar deur Wolverines. Die bal wat geskuif word naar die pakkie. Groot stuk vleis wat daar gehardloop het, maar nie so goeie aangee deur die stuk van Northern Wolves nie. Daai stukkie vleis is gaan moeilik gekeer word. Vaskopste daarvan Wolverines, Berries Erasmus die vaskopste daarvan Wolverines. Het is swak aangegee daar, bal wat voor hom toespat. Klaarsdorp nou op die aanval. Klaarsdorp moet nou punte aanteken, so 8 minute voor halftyd. Klaarsdorp wat hulle paar keer in die Wolverines gebied is, maar nog geen punt aangeteken het. Die ongedwonge foute van Klaarsdorp op sy kant af. So kom ons kyk of Klaarsdorp hierdie geleentheid kan benut. Ja, die agterlyn van Klaarsdorp wat gesplit het
voor het binnencenter van Klerksdorp. Het moet die bal in de linkerkant van de scrum. Och, ja, daar wordt Klerksdorp opgefrommel in die scrum. Deur die pak voorspeler, soos wat ons vooraf genoem het. Sterk, sterk pak voorspelers. Jan Oosthuizen, Eugene Tuna, Berries Erasmus, Eugene Nel, Roan Venter, Jakes Brits, Gibson Malani, wat nou ongelukkig in veld verlaat het, Vincent Marupum, groot pak voorspelers hiervan, die Northern Wolves wat die Klerksdorpse skram opvrommel en strafskop kry. Barnard wat die bal geskop het en die spel verplaas het, weer in Klerksdorpse gebied. De 11 meter in Klerksdorpse gebied. En die Klofpaviljoense kant. Waar die hakker, Eugene Tuna, die bal kan ingooi. Ja, een groot skare wat Sandrom hier op die Klofpaviljoen vandag om die finaal te aanskou. Die uitstekende aanverwerk daar door die hakker en die springer nie. Maar toch wel Wolverines wat die bal gewen het en om achter te skuif. Die binnencenter van Wolverines wat 2, 3, 4, 5 meter wen. Roberi wat die bal skuif aan die oorkant toe. Steekskopie daar deur Barnard. Weer eens slim spel deur Barnard. Wat geweet het sy span is op die voordeel. Strafskop vir die Northern Wolves. Hoog van daar deur Klerksdorpse binnencenter, Barnard wat die bal in die hand het en kyk hoe ver hy kan uitskop aan die oorkant. Nie een baie goeie skop nie, maar die skop is uit op die kwartlijn van Klerksdorp, daar aan die oorkant van die veld. Sonnetjie wat hard brand, vandaag hier in Potchefstroom 37, 38 grade. Die bal wat ingegooi word daar door Tuna. De haker skitterende vang. Skoot daar door die agste man van Wolverines. Wolverines wat die bal het wat vorentoe beweeg. Weer eens een strafskop aan die Wolverines. Die agterlyn van Klerksdorp wat heeltemal omkant was. Nee, die dissipline pla vir Klerksdorp vandag. Barnard die loskakel van Wolverines met die bal in hand. Kijk of ver kan hem uitskop. Ja, dit lyk nou een goeie skop. Ja, die vlagmanse vlag wat op is. 5 meter van Klerksdorp se doelgebied hier aan die hoofpaviljoense kant. Wolverines op die aanval. Tuna wat weer die bal in hand het. Kom eens kyk of die Wolverines kan bal voor en toe vat en een rolmalbeweging opstel. Goeie gooi daar. Een snaakse bewegingkie wat die Wolwe doen, maar Tuna wat die bal in die hand het, voor het toe beweeg. 3 meter van die doelijn af. Een groot stuk vleis. Ja, groot stuk vleis wat die bal het. Die loskop daarvan. Wolverines Paris Erasmus. Hy manne wat bykie mekaar vat, rechts van die rechte paal. Echte mannen van Wolverines, Vincent Marupou. En die mannen van Klerksdorp wat bykie mekaar sê, gaan het bykie maar. En een strafskop, net rechts van die rechte paal. Maar Wolwe besluit op een skram. Ja, die dominantie van die Wolwe vandag in die skram is baie goeie optie. Wat hulle nou toepas om die Klerksdorp onder verdere druk te sit. Net 5 meter van hulle doelijn af. So 3 meter van die rechterrechte paal. Mabie wat die skram gaan voer daar. Ja. Die voorspelers skram wat bietjie wakkel daar. Skeisterrechter wat op sy vlekke blaas. Kom ons herstel hierdie skram, sê.
Kom eens kijken wat ze als kan die volgen hier en die moet uit de plak. Net zo voor half tijd, zo 2 minuten voor half tijd. Alweer bal in die skram gegooid. Wolverines, die wilde voor hem toe beweeg. Oh, en een strafskop aan Kersdorp. Kersdorp wat vannacht speel hier in een eigen gebied. Maar dan moet die bal schuiven naar die vleel toe. Die vleel dat ongelukkig. Die bal aan staan, maar die wilde was niet 10 meter niet. Verskoon toch. Ja, die Wolverines wat niet. 10 meter teruggevallen met die strafskop niet. Scheidsrechter wat 10 meter nader breng. Baks met die aan het voor hem te komen. Die spel verplaas. Op die halflijn. Precies op die halflijn. Waar Kersel die bal gaan vat en die bal in die lijn staan gooi. Zwak lijn staan daar die Kersel weer eens wat dit, hulle plaas hulle self onder druk. Jaker wat nie lijn kan, die lijn staatsbrugers kan vind nie, maar weer eens het Kersel die strafskop. Ja, so 10 sekondes oor in hierdie eerste helft van hierdie kragmeting tussen die Northern Wolves en Klerksdorp. Northern Wolves teen Klerksdorp. Ja, daar die halftijd sirene wat afgaan. Hierdie finaal, die Philip van Rensburg uitdag, uitklop reeks. Een reeks wat gespeeld word tussen al die groot liga spanne net voor die liga begin die 6de april. So voor seisoen een bietjie handkom skit die team mekaar. Kersdorp vir die bal ingooi. Eerste lyn staan wat Kersdorp mooi vat. En 'n 5 slot wat die bal daar kry van die skramskakel af. Ja, daar kom die bal uit. Steekskop die van die loskakel af van Kersdorp. Gaan die bal recht op verklaars op niet die voorhoofdtijd. Ja, recht op. En die bal wordt geschuiven. Die hakker, van Kersdorp. Wat een schitterende beweging. Afrond. Net die voorhoofdtijd. Die hakker van Kersdorp. Schitterende. 3 wat gedrukt wordt. Steekskopje van die loskakel. Die loskakel van Klerksdorp, wat een steekskopje voor het skop. Die akker wat die bal in onderhande gekry het, en oorval daar. Het lyk vir my soos stryd om die akker van Klerksdorp, wat net voor halftyd die eerste punt aanteken vir Klerksdorp. Buite center bak Smokiane wat die bal gestel het op die kwart lyn. So 3 meter van die hoofpaviljoense kantlijn af. Baks wat voor toe kom. Bal goed tref. Ja, en hy skop hom oor. 2 punte vir Kersdorp. Wat bykom, Kersdorp wat hulle rekening open net so voor halftyd. Die Wolverines wat voorloop. 28 punte teenoor 7. Op hierdie snikhete dag in Potchefstroom. Ja, het is halftijd. Tijd voor een beetje water. Ons is oor so 'n paar minute weer terug. Bly ingeskakel op Squaresport. Waar ons die wedstrijd uit saai. Die finaal van die Philip van Rensburg reeks klers op teen die Northern Wolves. Thank you.
Ja, baie welkom terug hier op Olympiepark in Potchefstroom vir die tweede helft van die finaal tussen Klerksdorp en Wolverines. Die Wolverines wat voorloop 28 punte teenoor 7. En Wolverines wat hier die tweede helft gaan begin, Barnard die loskakel wat gaan afskop. Skitterende skop daar deur Barnard. Ja, en nummer 4 is Lot en Janiel wat die bal sommer daar vir die Wolverine. Wolver wat dadelijk toeslaan. En wat om aan die oorkant te speel. Mabi wat weer die bal vir haar. Skuif hem achter, Barnard wat die bal skuif. Die bal wat ongelukkig aangeslaan word daar deur die Wolwe. Die Northern Wolves. Wat een baie, baie goeie eerste helft beleef het. Kan Klerksdorp terugkom in hierdie tweede helft. Klerksdorp se discipline wat baie gelol het. Lynstaande wat nie gevind word nie. Die skrans wat ook nie lekker was nie. Maar daar is een besering daar aan die oorkant van die veld. Het lyk vir my na die buitencenter van Klerksdorp, Baks Mangiane, wat dan op 4 voet daar staan. Het vir my het hou gekry daar op die neus. Ja, toch is dit die linkervleel. Die linkervleel van Klerksdorp. Wat sy enkel nie lekker daar is nie. Ja, die skram aan die oorkant van die veld in het Klerksdorpse gebied. So 7 meter van die oorkantste kantlijn. Net so 8 meter binnen die halfgebied van het Klerksdorp. Waar die skram gaan plaasvind. Dus Klerksdorp wat die bal gaan ingooi daar in hulle eie gebied in die skram. Ja, Klerksdorp wat baie goed staan in die skram. Klerksdorp wat begin hardop in die eie halfgebied. Laat die bal ry, die kantlijn af, van die 21. Wat die bal vat. Klerksdorp so nummer 9 wat die traditionele bokskiek gee. Maar ongelukkig skop hy direk uit. Weer eens, ongedwonge fout van Klerksdorp se kant af. Die nummer 9 wat die bal direk uitskop. Binder wat die spel wou verplaas het, maar ongelukkig die bal direk uitskop. Lynstaan wat gaan plaasvind hier in die hoofpaviljoense kant, precies so 1 meter binnen die Northern Wolves gebied. Toen hy die hakker wat die bal vat en gaan ingooi, kyk of hy sy springers gaan vind. Ja, geen probleem nie. Die bal wat uitgaan aan die achterlijn, skitterende beweging daar deur Barnard. Manne wat so bietjie voel nou nog aan die bal in die tweede helfte. Die achterlijn wat vastgevat word daar. Oh, het skitterende beweging daar deur. Die Northern Wolves bal wat uitgegee word na nummer 17 toe. En dan net nummer 25. Ja, ongelukkig het ons nou die naam van nummer 25. Maar die breekslag daar deur nummer 17 van die Northern Wolves. Het hier die 3 moontlik gemaakt. Ja, nummer 17, Zuka Neves Waza, wat die lijn breek. En die 3, die 5-3, word gedruk vir die Wolverines. Weer eens na fout, deur Klerksdorp, kapitaliseer die Northern Wolf, en hulle gedruk aan die oorkant. Wat as hy eerst kyk, na die nommer, manne wat terugstap rustig hier na die halfgebied toe, hier waar die wonderwater wacht vir hulle. Maar die 5-3 van die Wolverines, 4 minuten in die tweede helft, die telling wat, wat aanskuif na 33 punte teenoor 7. Het lyk soos die vier slot van die Wolwe, man met die naam van Eugeniel, van die 3 gedrukte daar. Langlenige man.
AJ Nel Barnard te kyk of hy sy 100% slagsyfer van skoppe kan bou. Kom voor en toe en ongelukkig. Ongelukkig Barnard se eerste miskop van die dag. Die telling bly 33 punte vir die Wolwe teenoor Klaarstorp se 7 punte. Ja, ongedwonge foute wat Klaarstorp maak vandag. Wat hulle duur ter staan kom. En die plaasvervanger vir Klaarstorp, nummer 25 op die veld, lyk my as 'n flank of 'n slot. Ongelukkig het ons nou nie nummer 25 sy naam nie, maar die afskop wat waardig word in Klaarstorp. Die Wolwe wat nou giftige rugby speel. Hulle hardloop in hulle eie gebied. Ja nee, kyk, die Wolwe wat nou wil rugby speel. Hierdie vlugge sesflank van die Wolwe. Vlugge sesflank van die Wolwe. Jake Brits wat die bal vorentoe gevat het daar. Ja, ek dink hierso is nou die dam wel het gebreek. Nee, die manne van Klaarstorp wat nou hulle keer moet ken. Ja, nummer 1 van Klaarstorp wat man van die Wolwe hoog vat. Strafskop hier vir die Wolwe. Ja, Barnard skitter in die loskakel van die Wolwe. Bal vat en vorentoe kom. Kyk hoe ver hy die Klaarstorp kan terugjaag. Ja, op die kwartgebied van Klaarstorp aan die oopkant kant van die veld. Op die hoofpaviljoen kant van die veld. Toen nou wat die bal weer kan ingooi. Vorige lyn staan wat Wolverines gehad het, het hulle een baie goeie rolmaalbeweging gedoen. Kom ons kyk of hulle het weer kan doen. Oh, nie so goeie gooi nie. Klaarstorp wat die bal kry daai kant. Skuif hom oor na die oorkant toe. Klaarstorp wat besluit hulle wil rugby speel in hulle eie gebied. Manne dryf met hulle bene vorentoe. Klaarstorp op die voorvoet. Oh, ongelukkige aanslaan. Ja, maar die eerste aanslaan was daar gewees van Wolverines. Die skeidsregter wat terugkom vir die aanslaan hier in die lyn staan. Ja, op die 15 meter merk van Klaarstorp in die hoofpaviljoense kant. Aanslaan van die Wolwe skram vir Klaarstorp. Moet sê hierdie twee pak voorspelers meet mekaar baie goed op vandag. Maar tans het die voorspelers van die Wolverines die oorhand in die skrams. Die Wolverines wat die strafskop melk en omtrent elke skram. Kom ons kyk wat doen Klaarstorp nou met hierdie skram. Klaarstorp met die bal ingooi in die skram. Skramskakel wat wegbreek daar. Wat goed gekeer word daar deur die loskakel Barnard van die Wolverines. Klaarstorp wat weer die bal kry, skuif hom uit. Nummer 15 van Klaarstorp wat die bal vorentoe skop. Kumalo wat die bal vorentoe skop. 'N goeie duikslag daar deur Kumalo. Maar die Wolwe wat die bal vorentoe vat. Regtervleel wat die sogenaamde bus stamp die loskopstut van Klaarstorp uit die pad uit. Wolverines op voelige ses flank wat die bal skuif daar na die oorkant toe. Wolverines wat deurdraf vir hulle 6-3. 6-3 van die Wolverines. Ja, nee, ek dink die beker gaan maar weer terug in Northern toe. Northern Wolves wat hulle 6-3 druk van die middag. Daar is dit ongelukkige. Vorentoe aangee, daar aan die oorkant uitgewys deur die assistent skeidsregter. Die laaste aangee van die 8ste man, Marupeng, was vorentoe gewees. So die 3 staan nie meer nie. Ja, Klaarstorp se skram daar aan die oorkant van die veld en die oopkant van die veld. So 7 meter van Klaarstorp se doellyn. Wat Klaarstorp moet bal ingooi
Bender, skramskakel van Klersdorp, wat die bal in die hand het, strafskop vir Klersdorp, die manne van die Wolwe wat oorgretig is, en vinnige wil skram, die skeisregter het hulle al gewaarsku, en die vryskop word nou een strafskop. Klersdorp wat die bal gaan uitskop, Baks by die center van Klersdorp, wat so paar meter veld wen, net buiten kan die kwartgebied van Klersdorp, aan die oorkant van die veld, so 8 meter buiten hulle kwartgebied, Klersdorp se haker, waar die bal kan ingooi. Klersdorp se lynstaan, wat baie lol vandag, rondbeweging daar in die lynstaan, ja, weer eens nie een skoonbal al deur Klersdorp nie, maar Klersdorp kry toch die bal, en skuif hom uit hier na die achterlijn van Klersdorp, een kort angiekie daar na die 6 flank van Klersdorp. Klersdorp wat voor hem toe beweeg, en woelige haker hier van Klersdorp, woelige haker, man met die naam van, lyk my soos Jacques Strydom, woelige haker, een strafskop toegeken aan Klersdorp. Baks moet ik aan die buitencenter van Klersdorp, wat vir die bal in hand het, en kyk hoe ver hy die druk kan verlig. Ja, goeie skop deur Baks moet ik aan, verplaas die spel net so 8 meter binnen Klersdorp se spel, die aan die hoofpaviljoen kant, wen so paar meter veld, maar ek moet sê die stryd om woelige baard van die man het, woelige haker, woelige baard, stryd om van Klersdorp waar die bal gaan ingooi. Sierra 14 is die teken, kom eens kyk waar val hy. Sierra 14 op Jandre Blig, nou nummer 4 slot. Hierin is een leeskoon bal vir Klersdorp nie. Die bal wat deur die Wolwe gesteel word. Voordeel wat gespeel word deur die skeidsregter. Oh, dis een vlaggie, dis een vlag wat uitgehou word dier die assistent skeidsregter. Skeidsregter wat op sy vlekje blaas, kom ons hoor wat sê die skeidsregters van mekaar. Wie wat waar en hoe, wie het mekaar sy handsakke gespeel. So kom ons kyk wat gebeur. Ja, weer eens, baie welkom hier met die finaal. Die keier hier so saam met Driekens van hier. In die kommentaar ook hier vir die finaal van die Philip van Rensburg reeks. Ja, nummer 5 slot van Wolverines. Het voor hem toegeroep word, jy twee manne toring bo die skeidsregter uit. Nummer 5 slot van die Wolverines, man met die naam van Roland Venter, het handske daar met die nummer 8 van Klersdorp, Smit. Skeidsregter verduidelik daar, let my poekie. Ja, oh, die bal is ongelukkig op die lijn getrap daar door die 6 flank van die Wolwe. 6 flank, Jakes Brits, maar die bal wel gevang het, maar die is net so daar van die kantlijn nie. So die woelige haker, woelige baard van die hakker van Klersdorp, gaan weer ingooi. Stryd om met die bal in die hand. Ja, die Wolverines wat die bal afneem daar, ongelukkig aanslaan daar van die Wolwe. Hulle wil hardloop uit hulle eie gebied uit, maar ongelukkig aanslaan. Ja, die son wat nou lang skaduwees trek hier op Loon Park in Potchefstroom, wat een voorreg om nog rugby te kan uitsaai. Skram wat gaan plaasvind in die middel van Wolverines is kwartgebied, net so rechts van die rechter, regopaal. Skaduwee aan die rechterkant, die son aan die linkerkant van die skram. So, Klersdorp bal op die aanval, Klersdorp bal, kom kyk wat kan Klersdorp doen nie so.
Ja, die mannen van Wolverines wat hulle druk uit die bal wat uitspat en hy word op die voet gesit deur waar by die skramskakel van Wolwe. En nummer 21 van Tarsom van besluit hy hardloop. Paar danspassies tyd gevoer word. Strafskop aan die Wolwe. Nummer 21 wat die bal vasthou van Klansdorp. Wat goed gedoen het daar. Maar ongelukkig die voorspelers van Wolwe wat eerste daar is om die bal te grap. Barnard wat voor het te kom om die bal uit te skop. Maar glad nie na as hom by genoeg. Tref afstand die Baks vir die bal vat en hy besluit hy hardloop uit sy eie gebied. En hy skuif hom na die oorkant toe. Steek skoppie daar, miskien gaan hy reg op vir Klersdorp. Ja, so waar op hy reg. Maar ongelukkig is dit 'n aanslaan. Vinnige ingooi daar vir die Wolverines. Klersdorp wat aan die stap gevang word aan die oorkant. Groot nummer 8 van die Wolverines, hy Vincent Maruping, wat 'n reuse wedstryd speel. Wolverines van die bal skuif hier in die middelveld. Groot stuk vleis staan wat voor te beheer. Wolverines van die bal weer goed beheer. Barnard skuif hom hier na die linkervleel toe. So hop hop aangee. Vinnige voete hier die linkervleel van die Wolverines. Lyk dit soos asoebote. Mabie wat die bal kry. Mabie wat so spie. Met die hakker van Klersdorp. Asoebote wat die bal uitkry. Ses flank. Jakes Brits wat vorentoe beweeg. Geef hy nummer 19 wat reg deur gaan. Kan hy die laaste aangie gee? Ongelukkig is daar 'n probleempie wat daar gebeur het. Die man sonder die bal gespeel. Wolverines wat op die aanval is. Een van Wolverines man wat nou geel kaart gekry. Ja. Geel kaart vir die manne van Wolverines. Speel die man sonder die bal. Wolverines wat op die aanval is. Onoorgeloofde spel deur nummer 12, die binnensenter Marcel die man. Weet jy wat hy daar gedink het nie? Wolverines het amper 'n 3 gaan druk en toe stamp hy die man sonder die bal. As wel wat die bal vang. En die ou goestep gooi. En Barnard wat bal vorentoe vat. Ja, voordeel word gespeel daar deur Wolverines. Wolverines vir die bal uit. Mabie wat die vinnige tik skoppie vat. Mabie wat vorentoe beweeg. 2-3 meter wat Mabie wen. Bal moet net skuif aan die kant toe. Ja, daar speel hy binnekant toe. Die groot agste man van Wolves wat hierdie 3 gaan druk. Maruping wat oralstor op die veld is vandag. Hierdie groot agste man, die 30-jarige agste man, Vincent Maruping, wat die binne aangekry daar. Die 3 word gedruk daar onder die pale en die tyd het aangeskuif na 16 minute, 16.5 minute in die tweede helfte. En dan het Wolverines hulle 7-3 gedruk. Die telling wat aanskuif daarna 38 punte vir die Wolwe daar van Northern met Barnard wat weer die bal plaas. Kom vorentoe tref die bal suiwer deur die pale. Nog 2 punte. 40 punte vir die Wolwe in hierdie finaal van die Philip van Rensburg uitdagreeks. 40 punte vir die Wolwe en 7 vir Klersdorp. Julle paar veranderings wat aangebring word hier deur die Wolverines. Het sien daar nommer 16, 17, 18 en 19 is op die veld. 16 Wayna Strydom. 17 Sukuta Njivaza. Dan het ons Sumbunile Manjanzana. Lyk vir my Leon Steinsburg is ook op. En so ook Faf Nkobeza. Afskop daar deur Klersdorp aan die oorkant. Wag in die sonnetjie weer deur Maruping met die bal vat. Vorentoe beweeg. 5 meter wat hy wen daar Maruping. En Northern Wolves op die aanval. Hulle besluit nou kom ons hardloop hierdie bal van waar ook al. Skuif hom oor aan die oorkant toe. Daar is nou baie spasie.
Ja, man, Hartlebaan met een langlinige. Haal het daar, krijg die bal in die binnenkant. Hier komt nog een drie voor die Wolverines. Niemand. Voeten wordt gegeven, maar een goeie, goeie duikslag. 3 meter van die toelijn af kan die Wolverines die bal krijgen. Ja, strafskop aan Klaarsdorp. Vinnige tikkie daar door Klaarsdorp. Man, wat vallen over sy eie voete. Die skeidsregter wat die spel het aangaan. Wolverines wat een gulde geleentheid daar gehad het. Man, moet net binnenkant toe aangeven, dan was dit weer eens punte. Maar Klaarsdorp gee glad nie op nie. Klaarsdorp wat nou in hulle eie gebied daar toe. Speel in hulle eie gebied, Klaarsdorp wat voor hen toe beweeg. Ja, heel achter wat bal op die voet sit. Maar Klaarsdorp het voordeel gehad. Klaarsdorp wat hierdie strafskop kry. 15 meter van die oorkantste kantlijn. So 10 meter binnen hulle eie halfgebied. Wat die loskakel uit die heel achter die bal in hand het. Heel achter van Klaarsdorp, Kumalo, wat bykie die druk gaan verlig. Maar nie, baie goeie skop deur Kumalo nie. En weer eens ongedwonge fout wat die Wolwe kan kapitaliseer. Hulle skuif hom met die hande en die rechtervleel van Wolwe val oor daar onder die pale. Die rechtervleel Franco Kloete, wat kom werk soek hier aan die linkerkant. Die bal wat nie uitgeskop was deur Kumalo, die heel achter van Klaarsdorp nie. Heel dag, al dag sy foute wat teen Klaarsdorp tel. Franco Kloete, wat die pip kan beweging doen, klop allemaal in die binnenkant, val oor, onder die pale, Klaarsdorp sy manne lyk moeg. Klaarsdorp sy manne lyk moeg. Wolverines, wat gaan weghardloop met hierdie wedstryd, die 8-3 wat hulle druk. Franco Kloete, nummer 14, rechtervleel, wat werk om soekie so aan die linkerkant. Hy nummer 22 van die Wolwe, nummer 22, wat sy eerste 2 punte vir die wedstrijd aanteken. Dit lyk soos Gladwell Jafta, 27-jarige Gladwell Jafta, wat 2 punte bijvoeg vir die telling, wat opskuif na 47 punte vir die Wolverines, en nog steeds Klaarsdorp 7 punte. Ja, die waterbreek, laaste waterbreek wat aanbreek, hier so op Olympark, die laaste 20 minute, so spel wat nou gaan plaasvind met die manne wat eers wonderwater gaan drink. Ek wonder wat is in die botteltjies. Manne lyk moeg, die manne lyk uitgeput, maar as hulle in die botteltjies drink, is die manne weer reg. Terwyl op sy africhters wat diep praat met hulle. Net hier onder die kommentaarhokkie. Klaars op sy manne wat gesels. Wolverines op manne wat boop, wat op die veld staan en gesels. Coaches daar. Grant Esterhuizen, oud Springbok center. Wat duie met sy hande. Dan die hoofafrigter Skalk van Heerden. Al een bekende familie van Heerdens. Wiekus van Heerden, boetie van Skalk. Wiekus van Heerden, pa van Skalk. Ja, hartloop rek dier hulle are. Grant Esterhuizen, wat skitterende 3 gedruk het. Wat ek nou so vinnig kan dink, ek dink 2016, 10 All Blacks. 2006, 10 All Blacks. Ja, nee, wat ek dink, die manne van die Wolwe het hierdie wedstrijd in die sakkie. 47 punte 10-7. Wat die Wolwe voorloop in hierdie finaal. Wat hy gesê, die atmosfeer is kookwater hier op Olympark. Die manne dans hier op die hoofpaviljoen. Nee, wat muziek word gespeel. Daar is een absolute feest om hier op Olympark te wees. Ja, die laatste 20 minuten van hierdie finaal. Weer eens, baie dankie aan Square Sport, wat hierdie geleentheid moontlik gemaak. En dan ook een paar borge, onder andere Mid-City van Klaarsdorp en Bolle van der Merwe van Potchefstroom. Ja, die afkop wat gaan waardig word hier deur Baks Mokonyane by die center van Klaarsdorp. Het al een paar keer sy afkoppe geoefen vandag.
skeidsregter en Bax Mokonyane wat bietjie woorde praat met mekaar daar. Lyk my die spel gaan nou voortgesit word. Daar's die 20 minute wat aanbreek in hierdie finaal. 'N Goeie afskop daar deur Klerksdorp. Goeie sit om nie onder beheer kan kry en hy kom uit aan Klerksdorp se kant. Manne kan hom net skuif voorkant toe as hy reg kan hier hande gaan kan daar punte wees. Ja, binne buite groot stuk vleis binne senter van Klerksdorp. Buitendag wat die buitegaping van daar die bal kom terug hier na die diskant aan die hoofpaviljoen se kant toe. Klerksdorp wat nou op die aanval is. Bal moet net skuif. As hy skuif, as hy onderskep poging. Ongelukkig die bal wat val word deur die linkervleel van Wolwe, maar wat omkant was. Skeidsregter wat hulle terugroep daar aan die oorkant van die veld, 5 meter van die doellyn af, die lyn staan wat gaan plaasvind vir Klerksdorp in die Wolwe se kwartgebied, 5 meter van die doellyn af. Ja, die manne van Klerksdorp wat stadig loop na die lynstaan toe. Kom ons kyk of Klerksdorp hierdie bal kan beheer en iets maak hier uit. Paar geleenthede gehad om punte aan te teken, ongedwonge foute van Klerksdorp se kant af. Oh, daar steel Wolverine die bal. Niemand van Klerksdorp wat opgaan nie. Wolverine wat opgaan en die bal kry, wat hy vorentoe dryf. Daar 5-3 van hulle eie doellyn af. Dryf vorentoe. Rolmal beweging. Gaan meter vir meter vir meter vorentoe. Die bal is beskikbaar vir die skramskakel. Mwabe wat so voer aangee. Geef ons hy loskakel. Nuwe loskakel nommer 22 wat Gladwell Jafta wat vir Bernard vervang het daar op loskakel. Skitterend gedoen het om die bal op sy enkels te kry en die spel te verplaas net buitenkant hulle kwartgebied daar aan die oorkant van die veld. Terwyl op waar die bal kry in die lyn staan. Bal wat geskuif word hier na die buitesentrum toe. Bax wat vorentoe gaan met die bal. Goed verdedig daardeur die loskakel Jafta. Bal wat vorentoe geskop word deur 21 van Klerksdorp. Ongelukkige aanslaan daar deur nummer 21. Nummer 21 van Klerksdorp. In die naam van, kom ons kyk, in die naam van lyk vir my soos Lulu Monometsi. Lulu Monometsi. Die son wat stadig sak hier oor Olympiepark. Die hele veld nou in koelte. Dink dit sal die spelers help hierdie laaste 17 minute. Skramskakel van Wolverines van 21 wat nou die bal ingooi. 21 Wolverines se Faf Nokbeza. Die hele paar veranderings aan beide spanne nou. Om oor hulle geleentheid kry hier in die finaal van die Philip van Rensburg uitdag reeksie in Potchefstroom. Ja, Faf Nobeza wat die bal gaan ingooi vir die Wolwe. Ja, goeie skram daar deur Klerksdorp. O ja, skitterende skram deur Klerksdorp. Die loskopstuk van die Wolwe wat gestraf word. Skeidsregter sê van hy skram op. Goeie skram daar deur Klerksdorp. Loskopstuk van Wolwe wat gestraf word. Bax Mokonyane met die bal in hand. Ons kyk wat hy gaan doen. Bax gaan nou nie meer. Kantlint die skop nie, sê die bal meer. Lyk my hulle van plan verander. Vinnige tikkie daar deur in nommer 22. Nommer 22. Van Klerksdorp met die bal. Versprei daar aan die agterlyn toe. Loskakel wat die spel verander. Vorentoe aangee daar. Deur die nommer 18. Van Klerksdorp. Hele paar veranderings daar ook.
18 Malefe op die veld vir Klerksdorp. Dan is daar 20 Owen Pretorius. Lyk my soos ja. 21 is op die veld. Ongelukkig nie 'n naam vir hom op die spanlys nie. Dan is daar nummer 24 TC Pretorius wat in val daar op loskakel. TC Pretorius nummer 24 try. Ja, die Wolverine met hardloop in hulle eie gebied. O, swak skop daardeur. Die loskakel van die Wolverine wat in die hande skop van die Klerksdorp se vleuel aan die oorkant. Maar goed reggemaak daardeur die Wolverines. Maar ongelukkige strafskop weer eens aan Klerksdorp. Die manne van die Wolwe wat mekaar so 'n bietjie ruk en pluk daar. Vinnige steekskoppie daardeur die skramskakel van Klerksdorp wat deurkom daar. Goeie aangee daardeur Klerksdorp en Klerksdorp wat 3 gaan druk onder die palle. Vinnige tikskoppie daardeur Klerksdorp. Net die keer die manne van die Wolwe aan die slap vang. Nummer 22 gelyk vir my soos Lufu Monametsi met die vinnige tikskoppie. 3 wat gedruk word daar deur Klerksdorp. Traf onder die palle. Lyk my tog dis TC Pretorius wat die 3 gedruk het. TC Pretorius met die 24 try. 4-3 aangeteken deur Klerksdorp. In hierdie finaal, wat smok die jane, wat stelling in neem recht voor die paal, wat voor in toe kom, tref die bal 2 punte, ja, Klerksdorp op die punte, skuif op na 14, met so 13 minute se speeltijd oor, die telling vir die Wolwe, 47 punte, 8-3 vir die Wolwe, teenoor die 2 van Klerksdorp, 47-14, met so 13 minute is gespeeldheid oor in die tweede helfte. Manne wat maar moeg lyk. Baie, baie warm dag gewees hier in Potchefstroom. Nummer 22 vir die bal afskop vir Wolverines. Klaas op vir die bal vat en onder geweldige druk daar deur die Wolwe. Die bal in hulle eie kort gebied probeer kry in die loskakel TC Pretorius wat net die bal dril en uitskop so 8 meter van hulle eie doellyn af Wolverine ingooi. TC Pretorius ook 'n groot naam en Klerksdorp geleedere groot loskakel van die Klerksdorp rugby klub. Voorsitter daar van Fanny de Kok afgerig word daar deur Boeta de Pree en sy mense daar. Ja, Wolverines wat die bal vang voor die beweging, losmal beweging. Klerksdorp wat oor die loskram duik en Morpien wat voor die beweeg. Hierdie klipharde speler van die Wolwe, 'n skitterende wedstryd. As ek nou die man van die wedstryd moet aankom en hier kry Klerksdorp op die bal. En teen die kantlijn af, Klerksdorp wat binne te speel. O, ongelukkig, aanslaan. Maar die Wolwe skuif die bal. Hier kan moeilikheid kom, as die bal nou net reg op. Ja, die bal wat geskuif word daar in die oorkant toe. 1-2-3 misduitslag van Klerksdorp. Die manne wat uit is op hulle voete, maar die manne van die Wolwe wat nog steeds aanval. Bal binne toe gee daar. Skitterende duikslag daar in die laaste verdediging van Klerksdorp. Manne van die Wolwe wat aanval loods. Kan Klerksdorp sy verdediging hou hierso? Kan hulle die 9-3 keer van die Wolwe? Manne wat stoei daar vir die bal, reg onder die palle. Die Wolwe wat die bal kan kry. Skeidsregter sê speel aan. Speel aan sê die skeidsregter. Wolwe wat die bal skuif hierdie kant toe. Kwestie van tyd of hulle die gaping kan kry. Ja, goeie dekverdediging daar deur Klerksdorp. Weer eens bal wat geskuif word. Geen net vir die nommer 6. Ja.
Ongelukkig aanslaan deur die nummer 6. Die hardwerkende flank Jake Brits. Wat die bal aanslaan terwijl hij oor die doellijn is. Jake Brits. Die nummer 6 flank van Wolverines wat die bal aanslaan. Dit kon die 9-3 gewees het vir die Wolwe. Soos wat ek gesê, die manne is uit op hulle voete. Nog so 10 minute se speeltyd oor. Kom ons kyk wat kan Klaarsdorp nou hierso bied. Skram 5 meter van hulle eie doelgebied. Die Wolwe se skram wat oorheersend was vandag in hierdie finaal. Klaarsdorp vir die bal gee die skram. Goeie skram daar deur Klaarsdorp. Fop aangee daar deur die nommer 22 van Klaarsdorp. Vastgevat in die op die 15 meter lijn van Klaarsdorp. Skop word afgestorm daardeur. Deur die Wolwe. Bal wat moontlik afgevat word deur die Wolwe. Al wat ons nou moet doen. Die Wolwe moet net rustig wees. Dan kan hulle 9-3 druk. Bal wat voor en toe gedra word. Maar goeie verdediging daardeur Klaarsdorp. Sy nommer 6 flank. En een strafskop word gegee aan die Wolwe van Northam. Onkansspel daardeur Klaarsdorp. Onkans daardeur Klaarsdorp. Ek moet sê, hierdie lostrio van die Wolwe. Nommer 6, 7 en 8. Vandag skitterende spel. Oopkant flank Jake Brits. Nommer 7. Kiepte Melane en Vincent nummer 8, Maropien. Skitterende spel dier die lostrio van die Wolwe vandag hier in die finaal. Beter kon jy nie gekry het nie. Maar ek moet ook krediet gee aan die voorspelers. 1 tot 5 van die Wolwe wat die sagmaakwerk daarvoor gemaak het. Jan Oosthuizen, Eugene Tuna, Barry Erasmus, AJ Nel, Roan Vente, manne van die Wolwe wat die papdak aanmaak al voor groot stukke vlees daar, wat hierdie wedstrijd vandag vir hulle om en wonde laat wen het. Telling 47-14 vir die Wolwe met so 8 minute se spel oor. Die Wolwe wat die strafskop het, tyd stop vir die besering, en like by is een van die Wolwe riemsmanne, die Wolwe manne, die enkel plaas op die. Ja, en nog een reserve nummer 19. Nummer 19 wat nou gaan opkom. Weer gaan opkom is Dominique Woman. 22-jarige Dominique. Wat is die Dominique Woman? Excuse. Is Kalerk van Klaarsdorp se nummer 19. Lyk soos David de Lange, nummer 19 van Klaarsdorp, ja. Het sommer die eerste duikslag uitvoer daar. David de Lange. Ja, David wat nou sommer twee groot duikslag na mekaar gee. Buitencenter, gooi die fop aan gee. Die buitencenter, binnencenter van Wolves, wat amok maak vandag daar. Bal wat nou net moet deur die hande gaan, binnen toe beweeg, daar deur die Wolwe. Hierheens, groot pak voorspelers wat sag maak voor. Ongelukkige bal wat aangeslaan word deur die Wolwe. Onder julle eie pale. Lyk my, gaan ons skram. Aanslaan daar deur die Wolwe. Op die 5 meter lijn. Onder die pale, Klaarsdorp bal. Ja, David de Lange. Wat opgekom het, nummer 19. Van Klaarsdorp. Ja, nummer 16 R Notgreik van Klaarsdorp. S Toyo 17, 18 en Molefe, 19 De Lange, 20 Pretorius, 23 Verkuil, 24 Pretorius en dan 25 Kumalo. Klaarsdorp is nummer 9 wat die bal moet gaan ingooi daar.
is die nummer 22. Monja Metsi. En die skram van het Klaarsdorp. Wat die op de mal oor donder word daar dier die Wolverines. Wolverines kry een strafskop reg onder die pale. Wat gaan die Wolverines besluit? Hulle besluit op een skram reg onder die pale. Welverdiende strafskop wat die Wolverines kry daar. Wat die voorspelers van Klaarsdorp bietjie pak gee vandag. Voor alle die skrams. Maar ek moet by sê Klaarsdorp wat nie opgee nie. Klaarsdorp speel met hart en siel. Al wys die telling nie na hulle guns nie. Klaarsdorp wat glad nie op hoe speel nie. Nummer 21 van die Wolwe wat ingooi. Het lyk soos Faf die Kobeza, ja. Nummer 9 Faf, allemaal ken die allemaal kende Faf van die Springbokke. En Kobeza, 21 van die Wolverines. Mannen wat dik gesels al voor. Kijk wat ze plan kan hulle doen. Ja, die wedstrijd wat einde se kant staan nog so 5 minute se speeltyd oor. En Kobeza wat die skram voor die agterkant wat optel. Dan Kobeza toeskyf vir my daar na die buitesenter van Wolverines. Ja, Wolverines wat die straf so afstaan. Maar Klaarsdorp weer eens, soos ek jou net gesê het, hou nie op speel nie. Vinnige tikskoppie deur Klaarsdorp. Maar ongelukkig strafskop teen Klaarsdorp. Klaarsdorp wat induik in die losgemaal in. Ongedwonge foute deur Klaarsdorp vandag wat hulle hierdie wedstrijd gaan kos. Vinnige tikskoppie swak aangegee daar deur die Wolverines. Klaarsdorp vir die binnensenter, Klaarsdorp vir die bal uit. Buitendag wat paar meter gewen het daar Klaarsdorp wat die strafskop gaan kry. Buitendag wat ook een goeie wedstrijd het in die binnensenter van Klaarsdorp. Baie, baie goed verdedig vandag. Maar die Northern Wolves, baie goed afgerigte span. Skitterende spel wat hulle gelever het vandag. Dominerend in die lijn staan, dominerend in die losgemal. Dominerend in die skrams. Welgedaan aan die africhters van die Northern Wolve. Ja, die son wat nou water trek. Son trek water. Die een putte stroom. Daar nie meer so warm nie. Klaarsdorp van die Winston Balwenda. Kom ons kyk of Klaarsdorp Petrus 3 kan druk. Ja, nummer 6 flank van Klaarsdorp waar die bal ongelukkig voor hem toe laat val. Klaarsdorp, Satisse Pretorius, van die bal vat vannacht naar die skinsrechter te waard heb. Strafskop daar op die halflijn. Satisse Pretorius van die bal uitjaag. En hy skop hem op die uit. En die Wolwe besluit hulle begin haar klip in hulle eie halfgebied. Ja. En die rechtervloed van Wolverines is er rechtdeur. En weer rechtdeur. Kom tot voor die palen van Klaarsdorp. Waar rechter veel het gaten gehad op vandag. En die verdediging van Klaarsdorp. Janie, kijk, die mannen wat moeg terugloop. Moeg terugloop. Hierdie Franco Kloete van Northern, wat ook een skitterende wedstrijd beleef. Franco Kloete, die rechtervleel. 23-jarige rechtervleel van die Northern Wolwe. Moet vir jou sê, weer eens 1-25. Die Wolwe is in die klas van hulle eie.
die scheidsrechter bij die wedstrijd bietje stop. Dat was een besering aan een van die Wolvenmannen. Ja, nog zo'n minuut en half gespeeld dit oor. En hier ik graag met hem. Die finaal van die Philip van Rensburg reeks. Uitdag toernooi. Wedstrijden wat gespeeld wordt voor die. Die gaan die 6 april begin. So, en ons noem hulle dit die pre-season wedstrijde. Verskoon toch pre-season, voorseizoen wedstrijd. Ja, dit kan moeilijk die laatste skram van die dag wees. Die Wolverines. Wat kan ingooi op Klaars op sy kortlijn. Recht onder die palen. 20 meter binnen spel. Kan die Wolve afsluit met die 53-tal in die finale op die bord sit. Skramskakel waar die bal ingooi in die skram. Skram wat doodstil staan. Skramskakel waar die bal aan die oorkant toe gee. Binnen snijd deur en die Wolve kan hulle deur gaan daar. Goed gevat daar. Maar weer eens die Wolve op die aanval. Wolve op die aanval aan die oorkant. Bal wat teruggebring of aangeslaan word. En die Wolve waar die bal optel. En voordeels wat gespeeld wordt voor die aanslaan. Ja, en die strafskop wat nou komt van die aftrap van die jelachter Kumalo van Klaarsdorp. Die aftrap. Ja, hier kan die moeilijke laatste beweging wees van hierdie wedstrijd. Op onze losie is die tijd. So te sê verstreke, die hoeter wat nou enige tijd gaan blaas. Ja, die hoeter wat in die achtergrond afgegaan het. Dat beteken die einde van die wedstrijd. Enige volgende fout beteken die einde van die wedstrijd. Maar die Wolwe besluit, hulle gaan nou kyk of hulle nog 3 kan druk. Die Wolwe is 5 meter van die Klaars op sy doellijn. Klaars op sy mannen wat die bal afgevat het in die oorkant. Ah, ongelukkig. Die wedstrijd wat afgesluit word soos hoe Klaarsop gespeel het met die fout. Ongelukkig ongedwonge fout te deur Klaarsop vandag. Hierdie finaal wat gewen word deur die Wolwe. 47 punte teenoor 14. Welgedaan aan die Wolwe met julle afrigtingspan. Welgedaan aan Klaarsdorp met julle afgerigte span. Maar ongelukkig kan daar net 1 wenner wees op die dag. En die Wolwe wat hierdie finaal wen, 47 punte teenoor 14. Hier op 'n lekker warm Potchefstroom dag. Ja, is vir my tyd om te groet. Driekus Viljoen hier uit die kommentaarhokkie. Tot 'n volgende keer. Tot ziens.